Ons sê ook goeiemôre aan ons online kykers. Ons vertrou dat u die dag saam met ons sal geniet. Ons wil ook dink aan allemaal wat siek is, wat op hierdie stadium herstel of wat in 'n proses van herstel is. Mag die Here ook vir u bystaan en lei op 'n besondere wyse. Ons gaan vanoggend uit die Here se woord saamlees, Galasiërs hoofstuk 2. Galasiërs hoofstuk 2 en ons gaan lees vanaf die 15de vers. Galasiërs 2 vanaf vers 15. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons by mekaar mag wees as 'n geloofsgemeenskap wat vir u baie lief is. Ons wil saam met die psalmdigter sê, ek het u hartlik lief, o Heer. U is my sterkte, my rots, op wie ek vertrou. Aan u behoort die eer en die heerlikheid en die lof en die aanbidding van ons harte. En Here, as ons nou met die woord voor ons oopsit, gereed om dit te ontvang, om dit ook te hoor in ons eie taal, wil ons u vertrou om vir ons daaruit te leer om te lewe. En mag dit uiteindelik Christus in ons wees wat deur ons lewe. Ons eer u in Jesus se naam. Amen. Ons lees dan Galasiërs hoofstuk 2 vanaf die 15de vers. Ons is Jode van geboorte en nie sondaars uit die heidene nie. En tog weet ons dat 'n mens nie van sonde vrygespreek word deur die wet van Moses te onderhou nie, maar alleen deur in Jesus Christus te glo. Ook ons het tot die geloof in Christus gekom en dit is hoe ons vrygespreek is. Deur in Christus te glo en nie deur die wet te onderhou nie, want geen mens word vrygespreek op grond daarvan dat hy die wet onderhou nie. As uit ons soeke na vryspraak in Christus gebleik het, dat ons ook sondaars is, beteken dit dan dat Christus in diens van die sonde staan? Beslis nie. Maar as ek die bepalings van die wet wat ek nietig verklaar het, weer laat geld, dan maak ek myself daarmee tot 'n oortreder. Maar wat my betref, deur die wet is ek vir die wet dood, sodat ek vir God kan lewe. Ek is saam met Christus gekruisig, en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Die lewe wat ek nou nog hier lewe, leef ek in die geloof in die Seun van God wat sy liefde vir my bewys het deur sy lewe vir my af te lê. Ek verwerp nie die genade van God nie. As 'n mens vrygespreek kon word op grond daarvan dat hy die wet onderhou, sou dit immers beteken het dat Christus verniet gesterwe het. Kom ons lees tot sover toe. Mag die Here sy woord ook aan ons harte seën in hierdie dag. Vriende, ons as Christelike kerk verkondig die goeie nuus van Jesus Christus. Christus wat gekom het, wat groot geword het, wat geleef het, wat geleer het, wat gesterf het, wat opgestaan het. Ons vier hierdie week sy hemelvaart en uiteindelik weer kom en wat vir ons die ewige lewe moontlik maak. Jesus kom maak in hierdie wêreld sy woonplek onder mense. Party mense verwerp hom, party mense aanvaar hom, maar in die woorde van Johannes aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hy kom woon in die lewens van hulle wat hom in geloof ontvang het. En dis die teenwoordigheid van die inwonende Christus in ons lewe wat ons die hoop gee dat God sy volle plan met ons lewe in hierdie wêreld tot uitvoering sal bring. Geloof in die opstanding van Jesus Christus word bevestig deur sy talle verskynings aan mense na sy opstanding tot en met sy hemelvaart. Na sy dood lees ons het hy met onbetwisbare bewyse aan mense getoon dat hy lewe. Ons onthou vir Maria Magdalena. Ons onthou die Emmausgangers. Die disippels in die bovertrek waar Thomas afwesig was, 'n week later is Thomas by hulle. Dan het hy aan Sefas, aan Petrus verskyn. Hy het aan die 12 verskyn. Hy het aan meer as 500 broers gelyk te gelyk verskyn. Hy het aan
Jakobus verskyn weer aan die apostels en uiteindelik ook aan Paulus op die pad na Damascus. So die kerk van Christus, die feit dat ons vandag hier is as die gemeente van Luipaardsvlei, het ons te danken aan die onverskrokke geloof van die disciples van destijds, wat verkondig het, getrou aan die groot opdracht van Jezus Christus, dat hy lewe en dat allemaal sy disciples gemaakt moet worden. So ons lees dat die levende Christus kom woon in elke gelovige. Vers 20 wat ons vandag met mekaar saam gelees is, ek gelees het, ek is saam met Christus gekruisig en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe, die lewe wat ek nou nog hier lewe, lewe ek in die geloof in die Seun van God wat sy liefde vir my bewys het deur sy lewe vir my af te lê. Nou die gedeelte wat ons gelees het, hoor ons 5 kernpunte wat uiteindelik sê ek is deur die wet vir die wet dood. Ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Die lewe wat ek nou leef, lewe ek vir die Seun van God. Dit alles geskied in en deur geloof in die Seun van God. Ek is deur die wet vir die wet dood. Die wet het sy houvas op my verloor, omdat ek ontdek het dat my verlossing nie bepaal word deur my onderhouding van die wet nie. My verlossing is nie afhankelijk van onderhouding van die wet nie. Dit is nie in staat om my te help om te doen wat het van my verwag nie. Die wet is magteloos om vryspraak van sonde vir my te bewerkstellig. So ek neem afskeid van die wet. Ek maak my los van die wet en die moontlikheid dat ek enigszins op die wet kan steun, want die wet kan nie red nie, die wet kan uiteindelik my nie opwek nie, die wet sterf, die wet gaan dood, dit maak uiteindelik 'n sondaar dood, en hierdie dood het Paulus gesterwe, daarom sê hy, ek kan nou vir Christus lewe, ek kan nou vir God lewe, ek is in staat om vir God te lewe, dan skryf hy volgende, hy sê, ek is met Christus gekruisig, en met daardie kruisiging is dit uiteindelik die kruis van Christus, die kruis waarna ons verwys, waaraan Jesus Christus vasgespijker was en waarin hy dood is. By die kruisiging op Golgotha was ek en jy in so mate betrokke dat het beskryf word as ek sterf saam met Christus. By die kruis is ek en jy op so 'n manier teenwoordig in die sin dat Christus vir ons gesterf het. So in die gemeenskap met die dood van Christus sterf gelowiges vir die sonde, sodat die sonde se heerskappy in ons lewe verbreek word. En ek en jy die vryheid van die lewe van God kan ontvang en hierdie vryheid om te lewe in ons gebore word en word ons uiteindelik nuwe mense. Dis wanneer Paulus dan skryf, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Christus word die bepalende mag in my lewe. Ek is so op Christus gerig en die beheer van sy lewe is so totaal in my lewe, dat ek op die agtergrond verdwyn en daar gesê word, Christus lewe in my. Dit beteken nie, ek hou op bestaan nie. My lewe word dood eenvoudig net nie langer bepaal deur my natuurlike en sondige drange nie, maar deur Christus, Jesus ons Here, word my lewe bepaal. Christus word die middelpunt van my lewe. Die bron waaruit ek lewe, die krag waarvolgens ek my lewe laat beheers. Maar ek sê het weer, Christus word die middelpunt van my lewe, die bron waaruit ek lewe ontvang en die krag wat my lewe beheers. Ek leef nie meer nie, maar Christus in my. So die spanning tussen God en mens word opgelos deur die dood van 'n mens, die mens Jesus Christus. En daarom identifiseer ek en jy met die kruis van Golgotha. Want die kruis van Golgotha maak dit vir my moontlik om my teestand teen God in my eie lewe te beëindig. Ek leef nie meer nie,
maar Christus leef in mij. En dan sê hierdie gedeelte, hierdie verandering kom deur geloof. Geloof maak die sterf en opstaan saam met Christus moontlik. En hierdie verbintenis met Christus word uitgedrukt deur die woorde Christus wat in my lewe, die lewe wat ek lewe, lewe ek deur geloof in die Seun van God. So baie belangrik is hierdie verbintenis aan God, aan Christus, belewe ek as 'n bewuste geloof. Dis nie een of ander mystieke ding nie, dis nie een of ander mysterie nie. Ek beleef dit as 'n bewuste geloof en 'n vaste wete, ek leef nie meer nie. Ek sit nie meer op die troon van my lewe nie. Christus leef in my en dit is deur geloof in die Seun van God. Dan sê ek weer, dis 'n vaste geloof. Dis nie 'n vaag geloof nie, dis gerig. Dis op die Seun van God gerig. Die feit dat God my liefhet en sy lewe vir my afgelê het, maak van my lewe 'n lewe van vertroue. Dit maak dit 'n lewe van geloofsekerheid. Ek het 'n vaste geloof gerig op die Seun van God. Dit gee my geloofsekerheid. So ek hoef nie meer krampachtig te probeer om my verlossing te probeer verdien deur goeie werke nie. Ek kry nou al deel aan die ewige lewe omdat ek in Jesus Christus glo. Ek deel in die voorregte van die dood en die opstanding van Jesus Christus. Ek word nie net 'n nuwe mens nie, maar Jesus kom deur die Heilige Gees en hy laat my persoonlikheid, hy neem die kern van my persoonlikheid oor. En hierdie nuwe mens, het 'n nuwe gerigtheid. Sy lewe kry 'n nuwe betekenis. Ek leef nie meer vir myself nie, maar vir Christus. En wat word die voorbeeld? Christus se selfoorgawe aan die kruis. Christus se selfoorgawe aan die kruis wys my hoe om my lewe te rig. Hoe was Christus se lewe? Dit was 'n selfoorgawe, 'n lewe van diensbaarheid aan ander. So Christus se liefde word die duidelikste vir my en vir jou sigbaar in die manier waarop hy sy eie lewe prys gee. Dink ons weer aan Filippense 2 wat sê, hy sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklou nie, maar hy het homself gegee, om soos 'n slaaf te word. Hy het homself leeg gemaak vir my en vir jou, homself ten volle prys gegee. En hierdie prysgawe, selfprysgawe van Christus, word ons dryfveer. Christus wat homself prys gee vir my en vir jou, word die dryfveer vir elke gelowige se lewe. Christus in my word uiteindelik die manier waarop ek myself prys gee, waar ek myself oorgee aan diens vir ander mense. Kom ons gebruik 'n paar oomblikke stilte. Here, baie dankie dat ek vandag mag bely. Ek is deur die wet vir die wet dood. Dankie dat ek mag bely, ek is gekruisig met Christus. Dankie dat ek kan bely, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Dankie dat die lewe wat ek nou lewe, 'n lewe is wat ek lewe vir die Seun van God.
En dankie dat dit alles geskied deur geloof in die Seun van God. Dankie Here dat U in my lewe. Dankie dat die Heilige Gees my persoonlikheid kom verander het, sodat Christus in my kan lewe. Dat ek nie ophou bestaan het, maar dat my lewe onder heerskappy van Christus en die Gees is. Daarvoor dank ek U in Jesus se naam. Amen. Vriende, Koninkryksnuus, die volgende sake, wil dit graag onder julle aandag bring. Komende donderdag, die 26ste Mei, is dit Hemelvaart. Ons het 'n erediens 8:00 in die kerkgebou. Dan is ons 10:00 by die tehuis vir bejaardes en dan sal dit op YouTube beskikbaar wees teen 12:00. So ek herinner, Hemelvaart komende donderdag, die 26ste Mei, 8:00 in die kerkgebou, 10:00 by die tehuis en dan 12:00 het ons 'n geleentheid by die of 12:00 sal dit dan op YouTube beskikbaar wees. Dan herinner ons, as jy vir ons wil bystaan met die koskas, baie dankie dat ons kan reken op julle en baie dankie ook vir donasies wat ons kry, sodat ons mense in nood kan bystaan. So ek herinner, as jy wil 'n bydrae maak vir die koskas, jy is baie welkom, of as jy weet van iemand wat ondersteun moet word met kos, waar daar 'n behoefte is aan kos, is jy meer as welkom om my te kontak en dan kan ons mense in die proses op so 'n wyse ook ondersteun. Ek herinner aan ons selfoon boodskapdiens 0817286042. Indien jy gebedsversoeke het of getuienisse het om te deel, is jy welkom om vir ons 'n SMS of 'n WhatsApp te stuur aan 0817286042. Ons groet graag ons aanlyn kykers tot 'n volgende keer. Bly warm, bly veilig. En kyk mooi na jouself. Tot ziens.